hoop dat jullie allemaal so bietjie vakantie gehou het. Hoewel ek moet sê, ek dink by die skole wat so oop en toe maak en dan aan is en dan af is, weet ons nie meer wat is vakantie en wat is sommer by die huis bly tyd nie. Ek hoop jullie is nou of weer gewoond aan die maskers en die afstand en die hande spuit, maar gelukkig is het daarom net vir 'n paar ure op 'n dag, nee. Ek gaan vandag weer met jullie gesels oor die vrug van die gees. En ek glo dat jylle die dinge sal onthou wat ons alles so voor die kort breekie geleer het. Dat het eienskappe is van die Heilige Gees, dat het dinge is wat ons nie op ons eie kan reg kry nie, dat dit karaktertrekke is wat vir ander mense wys, dat die Heilige Gees in ons woon en dat ons lewens aan Jesus behoort. Dit is dinge soos liefde en vreugde, geduld en vriendelikheid, dinge wat die kroonkinders jylle net nou alles aan sal herinner. Ons het geleer dat ons tyd moet spandeer met Jesus, so dat daar die vrug in ons lewens kan ontwikkel. En vandag wil ek weer vir julle sê, dat die vrug van die gees ook iets is wat ons kan kies. Kom ek geef julle 'n praktiese voorbeeld. As ek by die huis kom en ek is lus vir iets of ek is honger, dan lê daar aan my kas 'n chocolate. Nou daai chocolate is eintlik die ding wat ek die graagste sal wil eet. Maar daar is in my kas ook een naartjie. En ek moet kies, wat een van daardie twee, dink ek is gezond vir my, en goed vir my. My jonge chokolade is dan baie lekker, hy proe dan baie lekkerder, as een vervelige ou naartjie. Dat die vrug van die gees werk ook so. Sonde is beteken bietjie soos chokolade. Dis die makkeliker ene om te kies. As iemand moes nou vir jou toet, as hulle verby jou ry in 'n kar, is dit mos verskriklik maklik om terug te toet of vir daai persoon iets terug te sê. Want dit voel op daai oomblik lekker. Jy toet dan vir my, so ek gaan vir jou toet. Die vrug van die gees is egter die moeiliker een om te kies. Om geduldig te bly, om selfbeheersing te hê wanneer iemand anders sommer ongewens met jou lelik was, is nie maklik nie. Maar dit is gezond vir ons. Maar weet julle wat? Dit gaan ook nie net oor ons nie. Dit gaan oor ander mense. As ek en jy geduldig kan wees, wanneer almal om ons ongeduldig is, wanneer ons vol liefde kan wees, wanneer almal om ons haat, dan kan mense sien, dat Jesus anders is as die wêreld, dat die lig anders is as die duisternis. Ons sal vandag gesels oor die vrug van geduld en vrede. Maar eers gaan die kroonkinders julle weer herinner aan al die vrug van die gees. Kinders en groot mense, groot en klein, voel jy 'n bietjie moedeloos, bang of onseker vandag? Jep. Jy kort verseker nie nog suiker. Jy kort vrug. Nie die type vrug wat jy eet nie. Jy kort hemelse vrug, die vrug van die gees. Wat van 'n bietjie liefde in die plek van haat? Of vreugde, as niks meer regloop? Wat van 'n bietjie vrede in 'n deurmekaar wêreld? Of geduld, as jy voel jy wil skree? Ons almal kort bietjie vriendelikheid, dis 'n klomp kwaai gesigter. En 'n bietjie goedhartigheid kan die wêreld net beter maak. 'N bietjie nederigheid, as jy moet jammer sê. Wat van 'n bietjie getrouheid om aan te hou as dit moeilik is? Of selfbeheersing as ek voel ek kan nie. Ek en jy kort vrug. Die wêreld kort vrug. Maak gereed vir die vrug van die gees. Ons gaan nou eers gesels oor die vrug van vrede. Nou wat beteken vrede? Hoe lyk dit om vrede te hê en ook om dit nie te hê nie? Kyk nou saam met my na die volgende toneeltjie en besluit watter een van hierdie mense wys die vrug van vrede. Nog 'n vrug van die gees is vrede. Kom ons kyk in wie van ons se lewens ons die vrug van vrede kan sien. Trots, Potj. Ek moet trots wees op die huilbesoedeling, op korrupsie, op slaggate, op misdaad,
Ek hoef nie eens tot by 'n verdere bladsy te kom nie, dan weet ek precies waarop ek nou so trots moet wees. Ek kan nie verstaan wat op aarde hierdie alles is nie. Dit is net een slegte nuus op die volgende een. Ag, dit is so kom kwakkie. Gaan ons moet trek. Wat gaan geword van my maatjies? Die skool. Wat is dit nie van die ander skool af nie? Dat is verder van die familie af. Ons hoef glad nie te trek nie, want jy gaan nie by die straat afkom nie, want daar is te veel slaggate. Ek wil nie na hierdie luister nie. Dis te erg. Ek gaan in my kamer speel. Ja, great. Ja, dit is waar. Dan sit jy nog met ongeskikte kinders loop. Sjoe, wat was dit? Wat was dit? My kind, jy kan hierdie koerantjie vat, dan gaan jy baie vinnig agterkom wat was dit. Hulle sê ons moet trots op Potch wees, maar dit is riool in die strate, dit is slaggate, dit is korrupsie, dit is misdaad. Gaan maar aan, dit hoef nie dit te doen. Ja, wat? Ek dog daar staan Kolossense 3 vers 2 op julle muur. Rig julle gedagtes op die dinge wat daarbo is en nie op die dinge op die aarde nie. Maar dit lyk dis heeltemal anders omgekeer vir papa. Sjo. Kari, jy raak as jy weer aan my skat. Is reg. Ek het dit regwysing gekry. Baie dankie. Kom ons vra die Heilige Gees om ons te help om die vrug van vrede te hê. Ek dink julle kon mooi in hierdie video sien watter een van hierdie drie mense die vrug van vrede gehad het. Nou wat is vrede? Die tipe vrede wat 'n vrug van die Gees is. Ons kry vrede wat beteken dat mense nie langer baklei nie en nou weer goed met mekaar oor die weg kom. Dit is nie die tipe vrede wat 'n vrug is nie. Hoewel dit ook die diepe vrede is wat die Here wil hê ons moet met mense hê. Die vrug van vrede beteken die volgende. Dit beteken dat ek en jy kan rus in die wete dat God in beheer is. Dat ek en jy die stemme van die wêreld kan uitsny en op die stem van die Heilige Gees kan fokus. Ons kan leuns uitsny en ons kan op die waarheid fokus. Ek dink 'n goeie manier om vrede te onthou is om aan oorfone te dink. As ek oorfone op het, is al wat ek kan hoor die musiek waarna ek luister. Ek hoor eintlik glad nie wat om my aangaan nie. Nou wanneer die Heilige Gees vir ons vrede gee, is dit amper so. Die Heilige Gees gee vir ons die vermoë om na sy stem te luister, sy waarheid te kan ken en die leuns van die wêreld te kan uitsny. Wanneer almal om ons sê, daar's geen hoop vir hierdie wêreld nie, kyk hoe sleg gaan dit en God straf ons en God het van ons vergeet en allerhande leuns, dan kan ek en jy na die waarheid luister. Luister hoe mooi sê Filippense 4 vers 7 dit. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dit beteken die vrede wat ek en jy selfs nie eers altyd kan verstaan nie, sal oor julle harte en julle gedagtes waghou. Dit beteken dat ek en jy die Heilige Gees kan toelaat om dit wat in ons harte is, onthou ons ter terug daaroor gepraat, en dit wat in ons gedagtes leef, te kan waghou, amper soos 'n wag voor 'n deur, om ons te herinner, God is in beheer. Ek en jy kan met vrymoedigheid ons lewens en ons toekoms aan hom toevertrou. Dit is die tipe vrede wat 'n vrug van die Gees is. Ons gaan nou volgende kyk na die vrug van geduld. En ons gaan weer na 'n toneeltjie kyk wat geduld vir ons uitbeeld. Die vrug van die Gees is geduld. Ons gaan nou kyk hoe geduld lyk en hoe dit nie lyk nie. Ruben, kan jy my asseblief kom help met my wiskunde huiswerk? Jy het gesien, ek is besig. Nee, nou roep jy my om jou weer te help met jou simpel som. Waarmee sit jy hierdie keer? Ek sukkel om in vywe te tel. Jy sukkel om in vywe te tel. Jy roep my om jou te help met vywe. Ok, so, jy kyk wat se een is die kleinste, en dan besluit jy of jy moet plus of minus. Eenvoudig. Doen het. Verstaan jy? Ja, ek doen nie.
ek is tot hier te vol, dat jy nie eens 'n simpel som kan doen nie. Ek gaan Azan kan jou help. Ek gaan jou nie help nie. Azan, jy kan. Oom, jy sikkel jy? Ek sikkel in my vijver te tel. Ok, tel voor en toe en achter toe in vijver. Ok, so, die getal wat eerst te staan, moet jy kyk of het groter of kleiner is, en dan gaan jy besluit of jy gaan minus of plus. Verstaan jy? Nee. Ok, kom ons kyk hierso. 85 is mos groter as 70. So, om van 85 na 70 toe te gaan, dan gaan ons mos minus, om kleiner te maak. So wat is 85 minus 5? 80? Ja, wat is 80 minus 5? 75? Wat is 75 minus 5? 70. Ja, nou kom ons by die regte antwoord uit. So ons het geminus. Well done, Renzi. In watter een van ons twee se lewens kon julle die vrug van geduld sien? In Romeine 2 vers 4 sê dit, God is ryk in goedheid, verdraagsaamheid en geduld. Kom ons, vra die Heilige Gees om ons te help om geduldig te wees. Ek dink ons kon baie duidelik sien watter een van hierdie twee kinders die vrug van geduld gehad het, nê? Nou wat beteken geduld? Wel, geduld beteken aan die een kant om te kan wag. Daarom het ek vir julle 'n uurglas saamgebring om julle daaraan te herinner. Geduld moet jy toepas wanneer jy verskriklik graag nou wil ry vir daai partytjie waarna jy uitgesien het en jou ma wil eenvoudig nie klaarmaak nie. Jy voel so gefrustreerd want jy wou gehad het julle mos lank al in die kar geklim het. Geduld is beslis om te kan wag, maar dit is baie meer as dit. Geduld is eintlik dieselfde as genade. Nou, hoe kan ek dit sê? Kom, ek gee vir julle 'n voorbeeld. As ek by die bank in 'n ry staan en die ry beweeg heeltemal te stadig na my sin en ek blaas my gesig op en ek sommer ongeskik met die kassier as ek voorkom, sê ek eintlik die volgende: my tyd is belangriker as jou tyd. As ek hier gewerk het, sou ek baie beter gewerk het as wat jy gewerk het. Geduld sê eintlik ek dink vinniger as jy, ek verstaan dinge beter as jy, ek bestuur beter as jy, ek doen dinge beter as jy. Ongeduld is eintlik om nie genade met ander mense te hê nie. Ek en jy moet gerus onthou dat God verskriklik geduldig is met my en jou en ook met die wêreld. Baie mense vra die vraag, hoekom kom Jesus nie terug nie? Hoekom het hy nie lank al teruggekom nie? Dinge gaan so sleg op aarde en daar's sulke stikkende mense en stikkende dinge in hierdie wêreld. Kom, ek lees vir julle wat sê 2 Petrus 3 hieroor. Die Here stel nie die vervulling van sy belofte uit nie of die nakom van sy belofte nie. Al dink party mense so. Nee, hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat enige iemand verlore moet gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. God se geduld is God se genade teenoor ons. Ek en jy kan gerus daardie selfde genade teenoor ander mense uitleef en die Heilige Gees toelaat om ons daarmee te help. Ek hoop julle het iets geleer oor die vrug van vrede en geduld. Ek wil hê dat julle by julle huise saam oor Galasiërs 5 moet gesels en bietjie meer in diepte oor die ander vrug van die Gees ook kan kuier. Volgende week gaan ons saam gesels oor wat dit beteken dat ek en jy die kerk is. Mag julle 'n wonderlike week hê. Sien julle volgende week.